Nee, dit was ongelooflik geweest. Ek het 'n fantastiese span maak natuurlik in Lourens ook gehad. Ek dink ek het bymekaar gekom, net geklik en verskriklik lekker saam gekook. So dis die hele ervaring en tot die final natuurlik teen Lorian. In die final was ek verskriklik stresvol geweest, geweet hoe goeie chef sy is. So ons het ingegaan, ons beste gegee en toe hulle sê ons is die nuwe Kokke d'Or, het sê dit kan nie wees, ek het nie geglo nie. Dit was unreal geweest toe, om 100% eerlik te wees. Die plan was natuurlik as ek en Lorian kon saam wees. Dis natuurlik die droom geweest, maar ongelukkig het dit so uitgewerk nie. Baie grappig geweest, ons het die dag voor die tyd gepraat. Toe het Lorian se ma nog vir haar gebel te sê sy luister, wat gaan nou die beste wees vir Klein Roosboom? As Klein Roosboom se eienaar wen of as Klein Roosboom se chef wen? En sy dink nee, die chef gaan baie beter wees as hulle die kookshow wen. So nee, so dit was lekker, ons het die hele tyd gegrap en dink deur die final ook as ons het gekyk het, ons het die hele tyd met mekaar gepraat, grap gemaak. Ons was net onsself geweest. Ons het die oomblik geniet en ons altyd weer die beste kos op die bord sit. Ons is de Villiers familie, ons is die vierde generasie wat op die plaas is. My pa en my ma was die derde geweest. So dis maar 'n familieplaas wat generasie na generasie kom. Ons is baie geseënd dat uitgebrei het na die kelder en die restaurant toe ook. So ek sou self op die plaas, my broer en my suster en natuurlik my ma. Sy wil ek sê semi afgetree, maar sy gaan nooit heeltemal uittree nie. So sy is die een wat met die hele kelder wynbrand begin het en die briewe agter op die bottels vir die familie te skryf. Die groot van Klein Roosboom, ons glad nie bang om te innoveer nie, om nuwe goed te doen nie. As jy gaan kom, gaan dit iets anders wees. Ons waag baie. Ons probeer as die werk hier, dan gaan ons 'n ander rigting, ons probeer weer iets anders. So, ek dink dis 'n groot ding wat die restaurant ook so lekker kom. Ons spyskaart verander omtrent elke Lorian elke 2 maande, maar of selfs meer. So dis konstante verandering en hernuwing en ons probeer verskillende goed om by die beste produk uit te kom. Ja, nou is 'n paar nuwe reseptidees en wat ons nou die aande, ons doen so elke Vrydag aand, so een keer 'n maand nou tot en met braaidag 24 September braaiaande of by die kelder by die restaurant het ek Lorian nou braai, kos maak, verskillende disse maak. So ons kry hom so tussen 60 en 70 mense en dan braai ons nou, vertel stories van die show. Ons het nou die eerste een wat verby was, het ons sommer met die mense lekker nonsens gepraat. Hulle het so 'n vrae gevra. Maar die eerste vraag natuurlik is altyd so wie het gewen en dan wil hulle nie verder gaan nie. Maar verder net om met almal interaksie te hê en ons te praat en 'n glas wyn te drink. En dis wat die vuur en oor die kole kos maak so lekker is. Nee, die kos maak het so natuurlik gekom. Ons familie is nog altyd verskriklik erg oor kos maak gewees. My ma se familie en my pa se familie. So dit was 'n groot ding in ons huis gewees. En in Kersfees het my ma en my pa elkeen 'n verskillende potte gemaak en dan moet ons kyk wie se die beste was en toe ons kinders nou begin ook, het ons al van jongs af geleer om kos te maak en my ma hulle gehelp en ons het maar vinnig op Kersfees ons eie dis gekry om te maak en dit is 'n deel van ons hele familiegeskiedenis gewees en hoe ons as 'n familie gebond het.